Jy luister nou na Schink Publishing Luister Storie. Welkom by die Bybelstorie Hoekie, voorgelees deur Beatrice Theron. Hallo maats, vandag se storie gaan oor Josef. Onthou julle wie Josef was? Dit is mos Jesus se pappa gewees. Maria was verloof van Josef. In daardie tyd was dit amper soos om getroud te wees. Elkeen het nog by hul pappa en mama gebly, maar daar was 'n belofte tussen hulle om te trou. As jy die verloving wou verbreek, was dit 'n groot storie. Dit moes in die hof gebeur, soos 'n egskeiding. Josef was 'n goeie man, wat baie lief was vir God. Hy het hard probeer om God se wette na te kom, en God was vir Josef belangrik. Josef wou God se hart altyd net bly maak. Josef het agtergekom dat Maria 'n baba verwag. Dit het hom baie bekommerd gemaak. Die Heilige Gees het mos gesorg dat Maria 'n kindjie verwag. Maar Josef het dit nie geweet nie. Omdat Josef die Bybel goed geken het, het hy geweet Maria sou in baie, baie groot moeilikheid wees omdat sy 'n kind verwag en nog nie getroud is nie. Hy het besluit, hy gaan stilletjies die verloving verbreek. Terwyl Josef planne gemaak het om Maria te los, het hy 'n droom gehad. Weet julle maats, God weet alles. Josef het nog net hierdie goed gedink en met niemand daaroor gepraat nie. Toe weet God wat hy dink. Daarom het God 'n engel gestuur om in 'n droom met Josef te praat. Josef, moenie bang wees om met Maria te trou nie. Die Heilige Gees het gesorg dat Maria swanger word. Een van die dae gaan sy 'n seentjie hê. Jy moet hom Jesus noem. Josef, hy gaan wonderlike dinge doen. Hy gaan mense se sondes wegvat. Die engel het ook vir Josef gesê, onthou jy wat die profeet Jesaja gesê het? Ek dink Josef het onthou, want hy het die Bybel mos goed geken. Jesaja het gesê, 'n jong meisie sal 'n seun verwag. As hy gebore word, sal almal sê, hy is God wat by ons kom bly het, Immanuel. Toe Josef wakker word, het hy dadelik gedoen wat die engel hom beveel het. Hy het met Maria getrou en sy het by hom kom bly. Josef was lief vir Maria. Volgende keer gesels ons oor Jesus se geboorte. Ek kan nie wag nie.